Hierdie program word geborg deur DigiCards. Ons het vandag 'n inloer by Elaine van der Walt wat 'n allerpragtige galery in Grootbrak bestuur. Art at 39 Long. Mooi land, mooi mense, skeppers van lig met alles wat mooi is. Hallo Elaine, hoe gaan dit? Goed en jy? Hallo, Elaine. Baie welkom. Wanneer Baie jy kom dankie. inloer, het jy gesê jy het op 'n stadium kom inloer. Ja, ek het kom in om te kyk wat sê. Ag, ja, dit is my baie mooi. Hierdie is nie net 'n kunsgalery nie. Dit is weet, dis 'n kunsgalery obviously, dis die mees fantastiese kuns, maar dis 'n lekker plek. Dit is so 'n lekker feel. Dit is amper soos jou huis wat jy inkom en kyk, okay, ek wil bietjie kyk. Ooh, daai is mooi. Dit gaan mooi lyk in my huis of maar dan kyk jy na van die ander goedes en dink eers dit is die ongelooflikste. Hier is so baie goed en is eintlik so deurmekaar. Maar dit moet jou ook inspireer om ek kan dit ook doen. Ja, dit hoef nie ja. te wees van my bank is groen. Wat gaan ek nou bo kan dit hang wat groen is? Jy hoef nie, want hier werk eintlik Eintlik bou jy die niks saam met kamer, niks ja, nie. Om die kuns, ja. Ja. Ja, maar soos in die natuur, daar's nie alles is net groen nie. Daar's regtig en miskien werk dit nie vir almal nie, maar jy kan met wat jy het, kan jy dit iets doen. Omdat jy al so lank hier so is, het jy eintlik half 'n tuiste geword vir kunstenaars van die wye Suid-Afrika, want local wat wel inpas by jou. Is ek reg as dit ja, sê? Ja. Weet jy, dis altyd 'n moeilike onderwerp want 'n mens wil graag sê ja, ek ondersteun plaaslik wat ek doen, maar gekwalifiseer. Ja, Dit absoluut. moenie afbreek doen aan my spasie nie. Dit moenie afbreek doen aan die kwaliteit van die ander werk nie, want dit is ook vir mense verwarrend. Is die platform Inpas. dalk jou eie smaak? Dit moet wees, Ja, want absoluut. anders is Ja. jy net verward. Jy weet, as jy die hele tyd dink, kunstenaars sal my vra, wat moet ek skilder wat gaan verkoop? As my dryfveer moet wees, wat bied ek hier aan wat gaan verkoop? Dan gaan dit 'n thriller word. Ja, absoluut. So jy weet, dit is maar basies jou smaak, verseker. En dit forceer my ook om weier te kyk is my smaak. Elaine, maar wys vir ons 'n bietjie rond. Ek kan nog nie meer wag om al hierdie mooi kuns te kyk nie, wat so divers en wonderlik is nie. So Elaine, ek het aanvanklik gedink toe jy inkom, dit vang jou oog, né? Jy praat van die Ja. spasie wat ek moet vul, dat dit 'n foto is, maar by nadere inspeksie is dit 'n skildery. Ja, dit is 'n dun Skilderye? Dit is 'n kunstenaar van Philippolis, Sjoe. Ignatius Marx. Ek dink ek is die enigste galery waar hy sy werk aanbied. Ja, so ek is baie Hoe het jy op hom gekom? Was jy in Philippolis en jy het dit gesien? Nee, baie van die werk is eintlik so verkieslik Ja. soos ek alles self. Jy weet, ek kry niks net met 'n lorry afgelewer of iemand bring net hulle goeders nie. Hulle moet my baie spesifiek eers foto's stuur. Maar kom ons gaan kyk of jy nog. Nee. Stap jy voor jou nie. Ja, hier Och, dis 'n mooi ruimte. Hierdie die beeldhouwerk is van Anton Smit wat werklik geen bekendstelling nodig het nie. Sy werk is oor die hele wêreld, baie plekke in Suid-Afrika. Hierdie het ook my oog gegryp. Jan, ek het ekskuus, het jy nou hierna gekyk nou vir Ja, 'n ek het nou oomblik? daarna gekyk ook, ja. Hierdie is Kovitron. Hy is plaaslik. 'n Lyk so. Wonderlike mens om mee saam te werk. Hierdie kant is baie van Henny Meyer, baie bekende Suid-Afrikaanse keramiekkunstenaar. Jy sien, dis wat nou vir my nogal nice is van jou plek byvoorbeeld. Baie kunstenaars wat sê maar soos in Johannesburg en op ander plekke hulle naam gemaak het en gebly het, hulle kom uiteindelik almal af hiernatoe, na die tuinroete toe en kom bly hierso. En dis wat ek vir jou gesê het, dis die tuiste wat jy vir sulke daar's 'n vrou van Johannesburg wat ek graag sou gekyk Ja, na. dis Lenet van Tonder van O, wie is ons het, nou o, ook gewees o, ook ja. haar werk, Haar ja. werk is fantasties en die beeldhouwerk daarso. Die beeldhouwerk is dink ek almal van Anton Smit en dan hierdie staalwerk is Jaco Sieberhagen. Ja, kom ons gaan kyk gou En daai daarna. papegaai was so baie mooi braai Papegaai hier. is 'n plaaslike kunstenaar Is wat mooi. in Oubaai woon. 'n Vriendin het vir haar die raam persent gegee. En sy sê sy het elke buisie verf op daai papegaai uitgeverf. Ja, ek glo dit. Daar is 100 lae olieverf op hom. Interessant. Hierdie is interessant. Ek het nou gekyk, dis darem maar mooi. Dit is die hout. 'n dogter van plaaslike mense wat in Kanada gewoon het, daar naam gemaak het as 'n driftwood kunstenaar. Kunstenaar, ja. Jy kan sien die detail waarmee dit gedoen is. Dis lekker as mense op 'n stadium jou begin kontak. Ja, Absoluut. natuurlijk. Dit is die vreugde en die kwaliteit van die mense wat jou kontak. So, En Janie dis baie sê lekker. 16 jaar, dit is reg. Jy is al vir 16 jaar. Ja. Dis ongelooflik. Maar Dis 'n baie weet jy, groot prestasie. Ja. Hoe het hierdie plek begin? Wat het jou die impetus gegee om te besluit, okay, dis wat ek wil doen? Ek het al baie daaroor gedink en ek dink, jy weet, hulle sê altyd jy moet 'n besigheidsplan hê. En ek dink as jy dit het, gaan jy niks doen hè, want dit is net te intimiderend. So ons het die eiendom het in die mark gekom. Ons het saam die eiendom gekoop. Dries het gedink ons gaan dit uitverhuur. Hy's afgetree. Ek het gedink, ja, ag maar hoekom doen ek nie sommer iets nie? Dit was 'n klein galery en ek het dit net baie vergroot, baie verander, baie aan die tuin gedoen. Mens moenie bang wees nie en jy moet goeie kontak hê. Jy moet nie skaam wees om vir mense te vra. Ek weet nie hoe doen ek dit nie. En ek dink vrouens veral is goed om te vra. Ek is nooit skaam, maar hoe sou jy dit doen? Jy weet, hierdie so, daar's altyd iemand wat weet en ek dink solank jou stok in die water is, sal jy 'n visie vang. Ja. Elaine, dankie dat jy vir soveel jare al vir ons 'n embleem van goeie smaak is. Nie almal van ons het self die kennis. Ek neem myself daar, ek weet in ag ook, wanneer dit by kuns kom nie, maar ons weet as ons hier by jou instap by Art at 39 Long, dan is dit smaakvol. Dankie vir daai ongelooflike bydrae tot alles wat mooi is in die lewe. Ons waardeer jou. Ek is bly dat ek bevoorreg is om en die passie het om dit te doen. Baie dankie, Elaine. Ons het nou regtig lekker gekuier hier by jou by Art at 39 Long.